You also pay for the salaries. Yes, and it is also we pay the salaries for the teacher and for the helper, and our sister is working voluntary. So that is covered by the community. Ek is juffrou Kreer en ek is 'n ou afgetrede onderwyser. En na 2 jaar het ek nog nie iets gehad om my besig te hou nie. Het ek by die nonne kom aangesluit en help ek hulle nou vir hierdie 2 jaar. Maar vir volgende jaar sal ek nou regtig settle down. Tog om met hierdie ou kindertjies te werk is die lekkerste van alles. As jy daai passion het om te teach, dan bly dit maar deel van jou lewe. Hoe lank is jy nou al in die opvoeding? Like in 40 years. Sure. En jy raak nie moeg nie. Ja.